Vandag wil ek julle in plain Afrikaans verduidelik wat is die Legacy Builder program en hoe normale Suid-Afrikaners hierdie aanlyn besigheidsstelsel vat, inkomste bou, 'n aanlyn besigheid en ek noem dit sommer 'n ecosystem begin bou en dollars verdien van hulle selfone af. As jy nuut is hier by my kanaal, my naam is Shamaine. Ek is 'n doodgewone Suid-Afrikaanse mamma wat voltyds werk en ek ken van die swaar kry lewe as 'n voltydse werkende mamma. Vandag is ek 18 maande in die aanlyn spasie waar ek geleer het om verskeie inkomstestrome te bou wat ek vir myself vanaf bestuur en my hele lewe het radikaal verander. En ek het die Legacy Builders program gebruik as my stepping stone. In my wildste drome sou ek nooit kon imagine het ek sou iemand gewees het wat 'n besigheids aanlyn mentor vir ander word nie. Vandag mentor en coach ek ander normale mammas, veral werkende mammas, om aanlyn te begin verdien en aanlyn te begin bou. So in plain simple terms, die Legacy Builders program is 'n klaargemaakte digitale aanlyn besigheid. Alles is daar. Jy kry 'n pre-built website, jy kry 'n automated stelsel, jy kry lewenslang opleiding en coaching en jy word letterlik geleer om alles aanlyn te doen. Jy word geleer van social media marketing, email marketing, content creation, social media monetization, community building. Die sky is letterlik die limit. Wanneer jy met die Legacy Builders program begin, het jy letterlik niks nodig behalwe jou eie passie in jouself om vir jou vir 'n beter lewe te beklei, want jy kry selfs produkte. Jy kry 'n produk wat klaar gemaak is, 'n klaargemaakte digitale produk wat jy leer om te bemark, en hier's die mees amazingste deel vir my gewees. Daai produk wat ek nie gemaak het nie, het ek herverkoopsregte op gekry, so ek verdien 'n 100% profijt. Dit beteken terwyl ek leer wat en hoe en waar, kan ek al begin verdien deur om hierdie produk te bemark. Hierdie is opvoedkundige e-learning produkte. Dit leer jou alles van die aanlyn wêreld. Dit leer jou nie net om hierdie produk te verkoop nie. Dit leer jou om alles aanlyn te doen wat jy even kan imagine. Stap vir stap word jy geleer hoe om te navigate in die aanlyn spasie, hoe om die aanlyn wêreld waar 5.5 biljoen mense op die internet is, te kan vat, 'n ecosystem vir jou daarin te bou en vir jou 'n hele nuwe inkomste en strome te create wat jou eventually uit jou 8 tot 5 kan vat, jou maandelikse salaris vervang, wat ook al jou droom is. Party mense wil net 'n ekstra 20 of 30 000 rand 'n maand verdien. Jy kan leer om dit te doen. Nou 'n bietjie agtergrond oor die Legacy Builder program. Die founder en die creator van die Legacy Builder program, Michelle O'Neil. Sy is 'n mamma en 'n ouma in Kansas. In COVID tydperk het die Legacy Builder program ontstaan. Die saadjie was geplant en hy het begin groei. Hierdie mamma het network marketing gedoen al haar lewe lank, want sy wou by haar kinders wees. Nou wat is network marketing? Dit is soos wat ons hier in Suid-Afrika doen met Avon, met Unique, met Honey, wat ook al, jy vat iemand anders se produk, jy gaan probeer hom verkoop en jy kry 'n fraksie van 'n kommissie. So jy kan nie 'n bestaan daar uitmaak nie. Sy het hier iets vir ons ontwerp wat families leer om vryheid te kry, finansiële vryheid en uit die siklus van tekort te kom. En ons is privileged genoeg gewees dat Michelle O'Neil besluit het hierdie programme wat sy van die grond af opgebou het, wat mense leer hoe om aanlyn te werk, gaan sy vir ons herverkoopsregte opgee. Met ander woorde, ons kan 'n 100% profijt verdien. Hierdie is nie net oor koop 'n program om hom te herverkoop nie. Terwyl jy leer wat in jou opvoedkundige e-learning program is wat jy self bemark aan ander. Terwyl jy daai vaardighede leer, kan jy leer om soveel ander inkomste strome te bou. Maar terwyl jy leer, kan jy onmiddellik begin bemark iets wat hoog op aanvraag is, want wie wil nie weet hoe om 'n ekstra inkomste aanlyn te bou in hulle spaartyd nie? Jy het daai opsie, daai oplossing vir hulle. So terwyl jy leer die vaardighede wat jy nodig het om 'n suksesvol entrepreneur in die aanlyn spasie te word, kan jy hierdie program gaan herverkoop teen 100% wins. Michelle O'Neil is al 'n multi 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 miljonair. Sy is nou 'n paar maande terug aangewys deur Microsoft News as een van die top selfgemaakte vroue in die wêreld. I mean, wat 'n bekwame vrou, wat 'n suksesvolle vrou. Nou kom ek vertel jou nog iets van Michelle O'Neil. Sy daag elke dag op vir ons in ons gemeenskap. Ons is oor die 60 000 mense wêreldwyd en ons is net so oor die 9000 Suid-Afrikaners wat hierdie stelsel gebruik en sukses sien. Elke dag daag Michelle O'Neil vir ons op en sy coach ons, sy mentor ons. Soos wat die aanlyn spasie evolve, evolve ons. Ons word nie agtergelaat nie. Ons bly groei, ons bly leer en ons bly inkomste strome stack. Hoekom noem ek persoonlik die Legacy Builders as my stepping stone in die aanlyn wêreld? Want ek het niks van dit geweet nie. Ek het nie geweet hoe om aanlyn te beweeg nie. Ek het nie geweet hoe om op sosiale media te beweeg nie. Ek het nie geweet om content te create nie. Ek het niks geweet nie. Vandag is ek regtig 'n mamma wat my social media platforms al gemonetize het in ways wat ek nie eens geweet het te gaan gemonetize word nie, net omdat ek content create. Ek is 'n mamma wat nie 'n techie bone in my body het nie. Ek is nie baie kreatief nie en ek het definitief nie out of the box bright ideas nie, maar ek het al my eie digitale produkte geskep. Want hier is die waarheid. Enige iets wat jy in jou het, 'n talent, 'n passie wat vir iemand anders 'n oplossing kan bring. Dit hoef nie noodwendig te wees bemarking en so. Dit kan enige iets wees. Jy kan dalk 'n ding bou wat ander mense kan help en jy wil hierdie mense leer om dit te bou. Jy kan dit in 'n digitale produk omskep. En die lekker ding van die aanlyn spasie, daai produk skep jy net een keer en vir die res van jou lewe betaal hy jou. Hier is vir my die exciting en lekker deel. Hoe gebruik ons as normale Suid-Afrikaners die Legacy Builders om die naald in ons finansies te begin skuif? Ons is hier in Suid-Afrika. Baie van ons werk 'n 8 tot 5. Ons verdien 'n salaris met 'n ceiling in rande. Kan jy imagine om, vandag is die dollar about 16.90. Kan jy imagine om 16.90 ekstra op 'n rand te verdien? Daai dollar inkomste strek net soveel verder. Maar jy hoef dit net in jou, ek sit hier in my huis. Hier sit ek nou in my kamer en ek verdien dollars van enige plek af. Jy het 'n hele wye internetmark wêreld wat vir jou oop maak waar jy mense reg oor die wêreld kan bereik met wat ook al passie en diens jy het om te lewer en jy kan vir hulle oplossings bring. How amazing is that? Nou jy mag dalk daar sit en nou vir my sê, "Maar Shamaine, ek is nie 'n influencer. Ek het nie so 'n following nie. Ek het in my lewe nog nooit 'n social media video gemaak nie." Dink jy ek het? Ek het niks van daai dinge gedoen nie. Ek het op nul begin en so het elke een van ons op nul begin. Hier is wat ek jou kan beloof, die 18 maande wat ek hierdie al doen. Dit wat jy is, dit wie jy is, daar waar jy sit en vir my kyk, is 100% genoeg om net te kyk wat se potensiaal in jou steek. Want hierdie is 'n stap vir stap proses. Ek volg 5 stappe elke dag. Ek doen dit terwyl ek voltyds werk in daai stukkies tyd wat ek nog in my dag oor het. Jy word geleer, jy word gecoach en jy word gesê presies wat om te doen. En eventually gaan jy die tipe persoon wees waar jou vlerke gaan sprei en jy gaan hoog vlieg. Jy gaan verder gaan, jy gaan meer wil doen, jy gaan meer inkomste strome wil oopmaak en niemand gaan jou stop nie. Jy het nie 'n baas nie, jy het nie 'n klok nie, jy het nie iemand wat oor jou skouer loer nie. Jy is in beheer van jou finansies, van jou aanlyn besigheid en daar is niemand bo jou nie, daar is niemand onder jou nie. Hier is vir my iets baie belangriks. Toe ek in 2024 op hierdie afgekom het, het ek nie geld gehad om te begin nie, want ek was regtig altyd broke. Ek het 6 maande gevat om te spaar om op die heel laagste inkomste stroom begin wat $100 was. Maar hier is wat ek vir myself gesê het. "Shamaine, jy gaan jou besigheid net een keer koop. Hy het nie maandelikse uitgawes nie. Hy het nie versteekte kostes nie. En met my heel eerste verkoop gaan ek my geld terug hê en van daar af gaan ek net begin bou." En dit is presies wat ek gedoen het. My besigheid is nou al 'n veelvoudige inkomste stroom besigheid. Ek kan nie eers probeer sense maak van ek het $100 gespend, gespaar en gespandeer vir hierdie en wat ek vandag terugkry vir daai nie. Dit is absolutely, dit gaan my verstand te bowe dat hierdie dinge even bestaan. Vandag het ek 'n hele ecosystem aanlyn gebou as 'n scatterbrained hot mess express mamma. Ek kan dit nou nog steeds nie glo nie. Met daai 100 dollartjies wat ek 6 maande voor gespaar het, het ek vir my 'n hele meelvoudige inkomste stroom aanlyn besigheid gebou wat ek vir my self vanaf bestuur in die tyd wat ek in my dag oor het. Hierdie video wil ek nie vandag afsluit hier om vir julle te sê die Legacy Builders is 'n towerknoppie wat jou net so gaan 'n miljonair maak nie. Hier is die waarheid. Hierdie is nie 'n vinnig ryk word skema nie. Jy gaan nie jou besigheid koop en terugsit en die geld gaan net van die hemel af val nie. Jy gaan jou moeite moet doen. Jy gaan moet leer. Jy gaan hierdie digitale vaardighede moet leer, maar dis maklike vaardighede. En mees belangriks, jy gaan vir jouself moet opdaag en even op die dae en tye waar dit voel niks gebeur nie, gaan jy nie moet quit nie. Michelle, die dag toe sy hierdie produk geskep het, het sy geweet not one size fits all en daarom het sy verskeie programme create. 'n $100, 'n $300, 'n $600, 'n $900 en 'n $1400. Sy het plan gemaak om vir almal 'n opsie te gee om te kan begin. En dit is basies wat die Legacy Builders program vir my beteken. Dit het nie net gegaan om 'n produk te koop en hom her te verkoop nie of digitale produkte nie. Dit het vir my gegaan die wêreld wat vir my oopgemaak het, die geleenthede wat vir my vorendag gekom het, die potensiaal wat in my gesteek het wat ek nooit kon imagine het nie. Die feit dat ek 'n kans op myself gevat het en ek het my hele lewe en my familie se lewe en my kinders se toekoms versterk. Dit is waaroor dit gaan. Dit gaan oor die feit dat vir normale Suid-Afrikaanse mense wat elke dag in tekort lewe en net om te weet daar is dalk 'n ander way, 'n beter way vir jou, maar dit gaan kos dat jy die moeite doen om inligting te kry, daardeur te werk, vrae te vra, jouself in te lig sodat jy 'n ingeligte, educated decision kan maak. Dis hy, ek hoop hierdie video het sin gemaak en dit het net vir jou 'n bietjie meer duidelikheid gegee oor die Legacy Builders program. Almal gaan hulle opinies hê, almal gaan hulle eie denke hê, maar onthou net, mense kyk na jou visie en na jou droom deur hulle eie beperkte lense. Hulle hoef nie jou droom te verstaan nie, hulle hoef nie jou visie te verstaan nie. As jy iets in jou hart het, 'n droom in jou hart het en jy wil dit 'n go gee, moenie jou ore uitleen nie. Kry self die inligting, werk self daardeur en maak self jou besluit. Dankie dat jy geluister het, dankie dat jy 'n bietjie tyd saam met my spandeer het. Subscribe aan my kanaal, gee my 'n like. Vir die van julle wat nou nog nie die inligting by my gekry het nie, ek gaan my link na my gratis gids net hier onder sit. Gaan laai hom af. Dit gaan jou niks kos nie. At least het jy iets waardeur jy kan werk. En as jy self wil uitreik na my toe, gaan ek my WhatsApp link ook hier onder sit. Kom deur na my toe en kom ons boek 'n video call en kom ons gesels. Tot volgende keer.